My kind, ek het jou gemaak om te wees wat jy nou is. Ek het jou gevorm en geroep om goeie dade te doen. Jy is bestem daarvoor om my stem te hoor. Ek roep jou om die mure wat scheiding bring af te breek, om liefde te kweek en versoening te bring tussen mense. Jy sien, jy kan meer doen as wat jy ooit kan dink of bid, want ek het my skuldvrye goddelike liefde in jou hart gesit. Verder, hoor en dieper as wat jy ooit sal weet, langer en wyer as wat jy ooit sal kan meet. Hierdie liefde lei jou om my wil te vervul en het vervul jou met my volheid om gevormd te word in my gees, sodat jy elke dag nog 'n bietjie meer in my, saam met my en soos ek kan wees. Ek roep jou vir 'n lewe volkome toegewy aan my, want my begeerte is jou hier teen aan my sy. Om nie te dink, te word en te leef, groter as jouself om heilig te wees. Jy is een met my. Deur die bloed van Christus is jy nou deel van my huisgesin. My kind, jy kan meer doen as wat jy ooit sal kan bid of kan dink, want jy is my meesterstuk.